sien, die meeste van ons het al gesing, Jesus is koning. Ons het dit op armbande gedra, op T-hemde gedruk, in gebede gesê, in kerke verklaar. Maar dan kyk jy na die week wat verby is, na jou besluite, jou tyd, jou gedagtes, jou geheime, en jy vra, is hy regtig die koning van my lewe, of is hy net 'n oulike idee? Welkom by die Sepcast, die plek waar ons geliefde stories op hulle kop draai, waar ons kyk na wat die geskiedenis dalk oorgesien het, en waar ons nuut ontdek en saamgroei, hierdie week in Markus 1 vers 15. Dis soos om vir 'n koning lojaliteit te beloof op papier, maar elke dag te leef asof jy self die troon beklee. Want dit is maklik om van Jesus te praat, moeiliker om te verander. Dis hoekom hy sê, soek eerstens die koninkryk van God, nie net op Sondag nie, nie net wanneer jy 'n krisis het nie, maar as 'n rigtingwyser, as sentrum, as waarheid vir alles. Die waarheid is, baie van ons hou vas aan dinge wat ons nie wil oorgee nie, 'n verhouding, geld, drange, ambisie, sosiale status, 'n gewoonte, 'n geheim. En dan sê Jesus, laat gaan. Ek wil jou lei, ek wil jou goedheid gee wat jy nie self kan maak nie, maar ons glo dikwels, al sê ons dit nie hardop nie, dat ons beter weet wat goed vir ons is. Ignatius van Loyola het gesê, sonde is die onwilligheid om te glo dat wat God van my vra, vir my die diepste geluk is. Ek sê dit weer, hoor mooi, sonde is die onwilligheid om te glo dat wat God van my vra, vir my eintlik die diepste geluk is. Want daarin lê ons weerstand, nie omdat God hard is nie, maar omdat ons nie glo hy is goed genoeg nie. Ons glo maklik dat Jesus die wêreld regeer, maar sukkel om te vertrou met ons wêreld. En tog, hier's die wonder, hy kom nie met skuld nie, hy kom nie met 'n swaard nie, hy kom met hande wat deurboor is en nooi jou om vry te word, nie net eendag nie, maar nou. Jy is nie geroep tot uiterlike godsdienstigheid nie, jy is geroep om deel te wees van 'n koninkryk waar die wil van God op aarde geskied deur jou, in jou woorde, in jou werk, in jou verhouding, in jou geheime, in jou gewoontes. Jesus wil nie net jou verlosser wees nie, hy wil jou leier wees, jou gids, jou koning. So, waar in jou lewe moet hy nog ingenooi word om te regeer? Want die vraag is nie of hy koning is nie. Die vraag is, mag hy koning wees in jou lewe? Tot volgende week, mooi loop.